Goeiedag, ek is Grandi Theunissen, ek is die kokesleier in die Tshwane Metro. Ek wil vir julle vandag terugvoer gee rondom 'n klompie sake wat tydens gister se raadsvergadering bespreek is en wat 'n impak op u as inwoner gaan hê. Ons is besig om 'n paar video's saam te stel wat vir u meer besonderhede rondom hierdie kwessies gaan bied. Ons gaan begin met 'n kwessie rondom die stadsaal opknappingsprojek van 63 miljoen rand waarvoor ons gister dit moes afskryf. Tweedens gaan ons praat oor 'n plakkerskamp wat geformaliseer moet word in genaamd Gamora in die weste van Pretoria. Derde wil ons vir julle inlig en vra dat u as publiek betrokke moet raak by die openbare deelnameproses vir openbare parke en plekke in die stad en hoe dit u sal raak. Vierdens gaan ons praat oor die elektrisiteitvoorsieningskoste studie wat gedoen moet word en by NERSA ingedien word en hoe dit jou in jou sak gaan raak. Vyfdens gaan ons praat oor die geïntegreerde ontwikkelingsplan wat eintlik jaarliks hersien moet word, maar wat eers in 2022 opgestel was en nog nie weer opgedateer is nie. Dan gaan ons praat oor die 2025-2026 begroting en hoe dit u as inwoner se sak gaan raak. Ons gaan ook praat oor die swak projekbestuur van die behuisingsdepartement in die stad en waar miljoene rande verlore gaan vir geen werk wat gedoen word. En laastens wil ons ook vir u in kennis stel van die nagevolge van dissiplinêre stappe wat teen die stad se personeel geneem is en wat die koste is van mense wat geskort word.